Goeiedag. Ons kyk weer na die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, dit wat vir elke mens gekom het bykans 2000 jaar terug. En dit is so belangrik as ons gaan kyk na God se hart, as 'n mens kyk na die omstandighede en die situasie en die toestand van die wêreld op hierdie stadium, dan sal 'n mens wonder, hoe lank nog? Maar dan besef 'n mens dat God se hart is die mens. Hy het die mens vir hom geskape en hy sê 1 Timoteus 2 vers 4, hy sê God wil nie dat een mens verlore gaan nie. Hy sê dit ook in Petrus. Hy sê maar dat nie een mens verlore moet gaan nie, maar dat almal gered word en tot 'n kennis van die waarheid kom. So dit baie belangrik is dat dit is God se hart en dit is hoekom hy hierdie werklikheid van die mens uitstel en dis hoekom hy nie net gekom het en gesê het, weet jy, kil jou hier, kil jou daar en hy verander die hele onwerklikheid wat in die tuin van Eden gebeur het en hy begin van voor af nie. Want God het 'n werklikheid uit die boek van die begin tot die einde voor hom. En ons elkeen is maar op 'n tydvak of 'n dispensasie waarin ons wandel. En nou sit ons en ons kyk na die situasie van die wêreld waarin die wêreld is en die mense begin baie ernstig preek. Mense moet tot bekering kom, mense moet hulle self bekeer, hulle moet verbeter. Dan sien 'n mens, wat is die werklikheid daaraan? As jy gaan kyk na die hele kerk van Handelinge, wat daar gepraat het, mense moet tot bekering kom, mense moet wedergebore word, die invulling van die Heilige Gees en al daardie werklikhede wat daar was vir die mens. Maar dan sit 'n mens weer eens en kyk, as jy gaan kyk na baie mense, en ek self was daar gewees, wat hoeveel keer uitgekniel het, wat hoeveel keer tot bekering gekom het, en nie regtig geweet het wat is die werklikheid rondom daar nie. So wanneer ek nou vandag bietjie kyk en met u gesels oor hierdie werklikhede, dan kyk ek daar is dalk iets wat iemand uit hierdie ervaring en dit wat ek vir julle gaan sê kan leer en dit dalk vir hom baie makliker maak. As ons gaan kyk na die hele werklikheid van die kerk van Handelinge, dan sien 'n mens hy begin by Handelinge 1, wat absolute werklikheid is. Hier's niks in die skrif wat 'n onwerklikheid is nie, maar daar's 'n progressie. En dan sien ons dan beweeg hulle aan hier na Handelinge 7 toe. En dan sit 'n mens, dan kom jy later by Handelinge 9. Dan sien ons nou begin die dinge anders te werk met die roeping van Paulus. En Handelinge 10 waar Petrus dan die beeld van die laken gehad het en waar hy gegaan het en die evangelie aan die mense gebring het. En die volgende oomblik, toe sien hy, daar val die Heilige Gees op hulle. Toe word die ding anders te omgedoen. Jakobus en Johannes is ongelukkig vir Petrus oor wat het hy nou gedoen. Hy sê, ek het gesien en ek het die evangelie gebring en vir hulle gesê dat dit wat God rein gemaak het, mag geen mens onrein ag nie. En Petrus sê, ek kon nie die mense onrein ag nie, want God het my getoon dat hy alle mense nou rein gemaak het. En toe ek hierdie boodskap, die werklikheid, die insluiting van Jesus Christus vir elke mens, toe ek dit aan hulle verkondig aan heidene, wat Petrus sê, hy was nie eens veronderstel om daar te wees nie. Hy sê, toe val die Heilige Gees op hulle. Hy sê, en toe weet hy, wat doen hy toe? Toe doop hy hulle. Jy sien, die hele werklikheid is, God weet presies hoe die dinge werk, en hy wil absoluut hê, ons moet aanbeweeg, en dat ons nie net by daardie eerste gedeelte bly nie, maar laat ons aangaan na die groter werklikhede toe. Weet jy, is vir my baie keer as ons daarna gaan kyk, dan sit ek en dink daaraan, maar net sommer 'n voorbeeldjie wat ons al baie keer gebruik het. Dit help nie, jy gaan wildtuin toe en jy koop vir jou 'n gids met al die diere in, jy kry so 'n mooi boekie, of jy kan die internet gebruik, en dan sit jy daar en jy bestudeer al die wild en jy kyk na al die wild wat daar is nie. Weet jy, dit is net daardie opsomming, foto's wat hulle geneem het, inligting wat hulle vir jou gegee het. Die beste wat jy kan doen is om jou voertuig te klim en te ry en die diere self te gaan sien, die groot 5 self te gaan sien. So die werklikheid is, as ons na die boek van Handelinge gaan kyk, ek is baie lief vir die boek van Handelinge, dat ons nie net by dit bly, die handelinge van die apostels nie, maar dat ons aanbeweeg en gaan kyk in die ander gedeelte, die res van die Bybel, die res van die Nuwe Testament, wat het die apostels self gesê? Jy sien, dan gaan ons 'n duideliker beeld kry, as ons net gaan lees oor wat hulle gesê het. Mense baie belangrik, en dan sien jy dat ons byvoorbeeld in Handelinge 7 kry jy hier, waar Stefanus met die mense praat, en hy kom en hy verduidelik hulle van die Ou Testament af,
al daardie werklikhede en hy verduidelik vir hulle en hy kom by hierdie gedeelte in die 48ste vers van Handelinge 7. Hy sê, maar die Allerhoogste woon nie in tempels wat met hande gemaak is nie, soos die profeet gesê het, die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Wat 'n soort huis sal julle vir my bou, sê die Here, of hoe danig is die plek van my rus? En hy gaan aan en hy praat daar in vers 51, julle hardnekkig is en onbesnedenis van die hart en ore, julle weerstaan altyd die Heilige Gees, net soos julle vaders, so ook julle. Nou praat Stefanus, ons weet hy was die eerste martelaar vir Christus, dan kom hy in die 53ste vers, hy sê, julle wat die wet deur die beskikkinge van engele ontvang het, en tog nie onderhou het nie. Nou praat hy met hulle, hy sê, hierdie werklikheid van die wet, en toe hy dit sê, toe die mense warm geword onder die krag, en hulle vat Stefanus en hy lei hom buitekant toe, oor hierdie werklikheid wat hy gesê het, God het in die Ou Testament tussenin werklikheid vir die mense gegee van die tempel en die ark. Hy sê, maar God se begeerte was nie dit om in geboue te woon wat met hande gemaak word nie. En weet jy wat, tot vandag toe, vereer die mense baie keer die gebou wat hy waar hy aanbid, meer as die God wat hy aanbid. Mense, dit is daai werklikheid en hulle stenig hom en terwyl hulle hom stenig, kom in daar vers 58 en hulle het hom buitekant die stad uitgewerp en hom gestenig en die getuienis het hulle klere neergelê by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus. En dit is hierdie eerste werklikheid van Saulus wat toe in Handelinge 9 Paulus word. En nou kom Paulus, nou gaan hy aan met hierdie werklikheid. Jy sien, dit is daardie progressie. Ek het op 'n vorige lering het gepraat oor hierdie merkers, hierdie bordjies langs die pad, wat vir jou sê, hoe ver is jy? In die ou tyd het hulle sulke driehoekklippe gebruik, hulle gebruik nou bordjies, dan sê hy, hoe ver is jy na die volgende dorp toe? En as jy terugkyk, dan sien jy, hy sê, hoe ver is die aankomende verkeer van die dorp waarvanaf jy nou kom. So, hoe ver het ons nou al aanbeweeg? Hoe ver het ons al hierdie werklikhede in besit geneem? Ons weet in Josua 1 dan sê God vir Josua, neem hierdie beloofde land in besit en elke tree wat jy gee sal joune wees. Dan is daar van die ouens wat gesê het, ons wil net oor die Jordaan gaan. En die stam van Ruben en die stam van Gad het gesê, hulle sal die oorlog gaan maak, maar dan wil hulle teruggaan, oor die Jordaan teruggaan. En jy sien daardie onwerklikheid wat ons het, terwyl God die hele beloofde land vir die mens gegee het, en gesê, julle gaan probleme hê, maar ek gaan julle oorwinning gee. Kom Paulus nou, in Handelinge 17, en hy loop daar, en hy sien al hierdie gode wat hulle het, en hy kom by hierdie een altaar wat hulle het, en dit is die altaar aan die onbekende God. Jy sien, op baie stadium was hierdie God 'n onbekende God, en as jy nie progressief gaan nie, dan is jy so met die handelinge besig, dat jy God dalk mis, dat ons nie met die dinge van God besig is nie, of die dinge van Jesus besig is nie, maar dat ons met homself, want Jesus is jou lewe. En hy gaan verder, en Paulus praat met die mense, en hulle nooi hom uit na die Areopagus toe, en hy sê in die 22ste vers, hy sê, ek sien dat julle in elke opsig baie godsdienstig is. Hy breek hulle nie af nie, hy weet waar hulle is, maar hy sê, ek gaan julle na groter werklikheid toe vat. Hy sê, want terwyl ek rondgegaan en julle heiligdomme aanskou het, het ek ook 'n altaar gevind waarop geskrywe staan, aan 'n onbekende God. Hom dan wat julle vereer sonder om hom te ken, hom wil ek aan julle verkondig. Mense, dis so belangrik, hierdie een werklikheid, die God wat die wêreld gemaak het en alles wat daarin is, hy wat Here van hemel en aarde is, woon nie in tempels met hande gemaak nie. Jy sien, nou gaan hy verder, hy sê, ook word hy nie deur mense hande gedien asof hy 'n behoefte aan iets het nie, omdat hy self aan almal, jy sien, dis die insluiting van almal, lewe en asem en alles gee. Hierdie groot God, hy het nie 'n behoefte dat jy hom moet dien nie, want hy het gekom om jou te dien. Aan die kruis het Jesus Christus gekom om elke mens te dien, deur hulle ou lewe weg te vat en vir hulle nuwe lewe te gee. En dan sê Romeine 8 byvoorbeeld vers 31, 32, wat sal ons van hierdie dinge sê? As God dan sy eie seun nie gespaar het nie, hoe sal hy vir ons nie alles
uit genade skenk nie. Jy sien, dit is hierdie groot God, wat hy vir ons gedoen het, hy wil hê ons moet sien wat hy vir ons gedoen het, en nie probeer kyk wat ons vir hom kan doen nie. Dit wat hy gedoen het is 'n geskenk, my deel is om dit te hoor, dit te glo, met ander woorde, dit te aanvaar, dit myne te maak. Nou gaan hy verder en hy sê, uit een bloed het hy al die nasies in mensdom gemaak. Hy sê vers 27, sodat hulle die Here kon soek asof hulle hom miskien kon aanraak en vind, al is hy nie ver van elkeen van ons af nie. Hy sê, want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons, so sommige van die digters ook gesê het, want ons is sy geslag. Ons is sy werklikheid. Mense, dis baie belangrik, dat ons sien, hy sê, in hom leef ons, beweeg ons in, het ons totale bestaan, soos wat die Engels sê, in him we live and move and have our being. In him we live. Nee, daar die groot werklikheid wat Christus vir ons kom gee het. Vers 30 sê hy, het nou die tye van die onkunde oorgesien, en dan gaan hy verder, dan praat hy hier, in vers 31, maar sommige manne het by hom aangesluit, by Paulus aangesluit, want Paulus het weggegaan, hy sê, en het by hom aangesluit en gelowig geword, onder wie daar is, dan noem hy nou 'n paar van die mense. So wanneer jy by 'n werklikheid van geloof wil uitkom, as jy by geloof wil uitkom, dan moet jy aansluit by hierdie werklikhede, waar Paulus gekom het en hy dit aan hulle vertel en hulle het opstandig geword toe hulle dit gehoor het. Wanneer ons hierdie goeie nuus, die vryspraak, die afgehandelde werk van Jesus bring, dan kom mense in opstand. Maar daar's baie mense wat hierdie werklikheid sien en saam beweeg. Hy sê, soos wat julle Jesus Christus aangeneem het, wandel so in hom. Mense, dis so 'n groot werklikheid wat ons moet uitkom. Nou, praat hy ook hiervan dat die ouens het hulle self bekeer, maar wat daardie bekering beteken is to think different, or think in other ways, sê die Engels. Nou, mense, baie belangrik, as ek daarna gaan kyk, wil ek vir u so sê, ek is self deur die werklikhede of onwerklikhede, hoe jy dit wil noem, ek het 'n paar keer my hart vir die Here gegee, ek het 'n paar keer tot bekering gekom. Jy sien, wat die probleem is, as ons nie by 'n werklikheid van 'n kennis uitkom nie, laat ons weet, mense neem Jesus aan, maar hulle weet nie wat neem hulle aan nie. Mense kom tot bekering, en hulle weet nie wat beteken hierdie bekering nie. So, nou kom hulle tot bekering as gevolg van 'n moeilike situasie, of 'n probleem, of 'n goeie boodskap, of preek wat hulle gehoor het, en dan probeer hulle by daardie werklikheid uitkom, om nou te gaan werke kry wat by die bekering pas, of te probeer verander, of 'n beter mens te probeer word. Mense, daar is absoluut onwerklikhede. Die werklikheid wat die skrif vir ons sê, is, hoor hierdie evangelie. Dit wat die mense hier gesê het, Paulus het met die mense gepraat, en van hulle het tot geloof gekom. So wanneer jy die boodskap van Christus hoor, wat verkondig word deur Paulus, Jakobus, Johannes, dan kan jy gelowig word. Met ander woorde, geloof is 'n oortuiging. Dan is dit nie jy wat verander nie. Mense, bekering beteken, wat die mense ook sê baie, is 'n 180 draai. Die mens het weggestap van die Here af, en nou het hulle by hierdie werklikheid uitgekom, en hulle het 'n draaipunt gemaak. Dan draai jy terug na Christus toe. Ek meen, as jy dan nou weer 'n keer tot bekering kom, waarheen gaan jy dan? Mense, dis so belangrik, en hy praat daarvan, om tot bekering te kom uit jouself uit, is soos die gelykenis van die saaier. Dan weet ons, die saad het geval, en die voëls het dit opgepik, en dit het verstik met ander woorde, as jy by daai werklikheid uitkom, dat jy verantwoordelik is om jouself in stand te hou. En dis hoekom hy sê, hy word nie deur mense hande gedien asof hy 'n behoefte het nie, want hy self het aan almal lewe en asem en alles gegee. En dit is hoekom Jesus dan in Matteus 28, Markus 16 sê hy vir die mense, hy sê, gaan verkondig hierdie evangelie, gaan verkondig die evangelie van die sukses, dis nadat hy opgestaan het uit die dood uit.
en die dood oorwin het en gesê het, dit is volbring, gaan verkondig hierdie evangelie aan die ganse mensdom. Hulle wat glo en laat doop sal gered word. So met ander woorde, hy sê, en vir hulle wat dan geglo het, sal die volgende werklikhede volg. Met ander woorde, die mense begin dan in 'n nuwe lewe wandel as gevolg van die werklikheid wat hulle ontvang het. Dis nie hulle probeer hulle self nou verbeter en probeer soos Christus word nie. Want wanneer jy hierdie werklikheid het, dan aanvaar jy die lewe van Christus. So belangrik. Vir my is dit ook baie belangrik as mense hieroor praat. Ons praat oor bekering en baie keer moet 'n mens nie in die begin die terme te ernstig maak nie. Wanneer jy tot redding kom of tot geloof kom of bekering kom, dit is absoluut belangrik. As jy byvoorbeeld gaan kyk na 1 Johannes 1 vers 8 tot 10, dan sê hy wat sê dat hy nie gesondig het nie, hy sê jy moet jou sonde bely. Met ander woorde, dit is 'n absolute werklikheid dat jy moet op 'n punt kom en dis die begin. Jy kan nie 'n boom kry as jy nie die saad plant nie. Jy kan nie 'n koeldrank drink as jy hom nie oopmaak nie. Met ander woorde, die begin is werklik om daai punt te kom. Here, weet jy wat, ek mis U. En ek sien dat ek is op pad om verlore te gaan. Maar daarom kom en ek bely dit tot U. Hierdie onwerklikheid waarin ek lewe. Hy sê hy is getrou en regverdig om ons van alle ongeregtigheid te reinig. Here, en ek sien dit, en dit is 1 Johannes 1 vers 8, 9 en 10. Nou gaan hy verder na 1 Johannes 3 toe. Dan sê hy, die rede hoekom Christus verskyn het, is om die werke van die duiwel te verbreek. Hy gaan verder, dan sê hy hier in 1 Johannes 3 vers 9, hy sê, elkeen wat nou uit God gebore is. Jy sien, dis wanneer jy uit God gebore is, met ander woorde, hy is die woord. Wanneer jy hierdie woord hoor, hy sê, geloof kom deur die gehoor, gehoor deur die woord van God. Wanneer jy hierdie woord hoor, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy saad in hom bly en hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. So om elke keer terug te gaan na 1 Johannes 1 vers 8, mense, dit werk nie, want jy beweeg op die pad. Hoe wil jy nou terugkeer na daardie eerste keer wat jy dan werklik by die Here uitgekom het en jou ou lewe is afgelê en jy het nou sy lewe aangeneem. Mense, dis so belangrik as ons gaan kyk na byvoorbeeld Romeine 3. Praat vir ons oor hierdie onwerklikheid waarin ons gewandel het. En Stefanus verduidelik dit vir die mense. Hy sê, hy vat hulle deur hierdie hele Ou Testament. Nou Romeine 3 praat daarvan. Hy sê hulle keel is 'n oop graf, hulle pleeg bedrog. So gaan hy Romeine 3 vers 1 en dan gaan hy aan vers 17, die weg van die vrede ken hulle nie, daar's geen vrees vir God voor hulle oë nie. En so kom hy by vers 19, dan sê hy, nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doenwaardig kan wees. Aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. Dan gaan hy verder en sê, maar nou, en dis wat Stefanus vir die mense gesê het, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo. Daar is geen onderskeid nie. Jy sien, hy gaan verder, hy sê, want almal het gesondig. Dis die ou bedeling. En dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Jy kan nie Romeine 3 vers 23 lees sonder om Romeine 3 vers 24 te lees nie. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Mense, dis absoluut so belangrik dat ons moenie beweeg op die pad en ons spring ons terug en dan beweeg ons, dan gaan ons nêrens kom nie. Ons moet hierdie werklikheid kry en ons moet aanbeweeg met dit. Kyk wat praat Paulus hier met die mense. Hy het hierdie woord kom verkondig en dan kom die ander mense weer. En ek kry dit baie keer as ek met mense praat. Stefanus praat, hy het sy lewe gegee omdat hy sê julle wat die wet probeer onderhou. Ek kry dit baie keer as ek met mense praat. Dan is dit so dit is vir hulle so fantasties. Totdat hulle weer met iemand anders te praat en dan val hulle weer terug. Nou kom Paulus, hy moedig die mense aan. Hy sê
1 Korintiërs 3. Hy sê, ek broeders kon met julle nie spreek soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike, soos met klein kindertjies, dan praat hy met groot mense, soos klein kindertjies in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, en julle is nog nie daartoe in staat nie. Hoekom? Omdat julle nog vleeslik is, want aangesien daar onder julle twiste en jaloersheid, twis en tweedrag is julle nie vleeslik nie en wandel julle nie na die mens nie. So julle het weer teruggeval. Hy vra, hoekom is dit? Gaan hy selfe werklikheid in Galasiërs 3, praat Paulus daar met die mense en hy moedig hierdie werklikheid. Hy sê, ek moet julle weer met melk voed. Hy sê, want julle is kindertjies. As ons 1 Korintiërs 13 lees, dan sê ons, toe ek 'n kind was, het ek gedoen soos 'n kind, gemaak soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, daar's tyd om aan te beweeg na dit toe. Hy sê, Galasiërs 3, o onverstandige Galasiërs, wie het julle betrower om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie? Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is as onder julle gekruisig. Dit alleen wil ek van julle weet. Het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Dis 'n waterskeiding. Jy sien, hy sê, o foolish Galatians, dis wat die Engels daarna van praat. Is julle so onverstandig, nadat julle met die Gees begin het, eindig julle nou met die vlees. Mense, dis 'n pad wat ons opstap, daar's 'n dispensasie vir elke ene van ons, en elkeen van ons moet by daai volle werklikheid uitkom, en nie, hy praat daarvan, Jakobus 1 praat daarvan, Efesiërs 4 praat daarvan, hy sê dat ons moet kom tot die eenheid van die geloof, tot 'n volwasse man, tot die volle mate van Christus. Nou kom hy in vers 14, Efesiërs 4, dan sê hy, sodat julle nie soos golwe heen en weer geslinger word deur elke doktrine, deur bedriegery, praat hy selfs van. Mense, sien nie daar, ons moet na hierdie werklikheid aangaan. Ek gaan vir ons 'n laaste gedeelte lees, Hebreërs 5 vers 11, hy sê, waaroor ons veel te sê het wat swaar is om te verklaar, omdat julle traag geword het om te hoor. Want Efesiërs 1 vers 13, dis nie hoe jy 'n beter mens word, hoe jy jouself verbeter, hoe jy aanvaarbaar word, of so hoe jy probeer om soos Jesus te word nie. Nee, Efesiërs 1 vers 13 beskryf dit vir ons baie mooi. Hy sê, toe jy die woord van die waarheid, die evangelie van jou redding, nie van jou verlorendheid nie. Dit help nie, jy vertel vir 'n boemelaar hoe verlore is hy nie, en wat hy alles verkeerd doen nie, want hy weet dit. Dis juis wat hom by daai stand uitgebring het. Maar die oomblik wat jy vir hom vertel wie hy werklik in Christus is. Hy sê, toe jy die woord van die waarheid, evangelie van jou redding gehoor het, en dit geglo het, word jy verseël met die belofte van die Heilige Gees. Dis die werklikheid, mense. Dan gaan hy sê, want hoewel julle vanweer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer, en julle het beheerde behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Mense, ons kan nie op melk bly nie, ons moet na vaste spys toe gaan. Hy sê, maar vaste spys is vir hulle wat deur die geestesvermoë beskik om goed van kwaad te onderskei. En dan, laaste 2 versies, hoofstuk 6, Hebreërs 6. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Jy sien, ons moet aanbeweeg, maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondamente te lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof in God, van die leer van die doop en van die handoplegging, van die opstanding uit die dode en van die ewige oordeel. Dit is goed waarby ons begin het. Jy moet daar begin, maar hy sê, beweeg nou aan, dat jy nie deur elke wind van lering rondgeslinger kan word nie. Dis die evangelie, die goeie nuus. Jesus Christus het vir ons sy lewe kom gee. As ek die lewe van Christus aanvaar, dan het ek niks minder as die lewe van Christus. Kolossense 3 vers 4, wanneer Christus wat my lewe is. Dis die werklikheid. Amen.